Some visuals in this insert are not suitable for sensitive viewers. Ek is Rudy Lorist en ek is deur 'n leeu aangeval. Ek is staptoerveldwagter in die Kruiwiltuin. Ek is gebaseer op Skukuza en ek het Metsi staptoere gedoen vir 8 jaar. Die tweede oggend het ons uitgestap van die kamp af. En ons het 'n lekker stapje gehad die oggend, seker van 5:30 tot so 10:00 se kant. Toe sien ek aasvoëls wat sak. Uit die lug uit en ek neem toe aan daar is dalk 'n karkas of iets wat daar pla. En ons het soontoe gestap. Ons het so langs die spruit afgestap en ewesklik sê my assistent vir my, maar hy sien 'n leeu, 'n leeuwyfie. African lions are gregarious animals, so you find them in prides. So generally you'll have the lioness who does the hunting. So she does the majority of work. So number one, she's the one that goes out there that looks for the kill. En ek kyk so deur die bosse en ek sien maar sy's ver, maar sy's seker so as ek moet skat 140 meter weg. Obviously, if one is going out and doing a walk, one has to be careful at all times. But generally, your lions won't be a problem for a walk. Ons het seker so gestap tot op 60 meter van haar af. En sy was nie aggressief op baie stadium nie. Dit sien ek sy het welpies by haar. If there's a situation like, for instance, cubs, and for some reason the lioness feels that either a cubs are in danger or there is some sort of danger, then of course the situation can turn nasty. En dit gee my meer motivering om uit die area uit te kom. En toe ons begin stap so diagonaal weg van haar af, toe hoor ek net bum, toe kom sy. Toe sê ek vir die mense hulle moet stil staan. Sy's op pad. Sy gaan nou hierdie bosse kom. If a charge commences, I think as in this case the idea is to stand your ground, because generally the lion will use it as a mock charge, will come to a certain distance, it's usually quite close, so the people really have to be very quiet and freeze. Ek het die waarskuwingsskoot geskiet toe sy hierdie bosse kom en toe ek oorgehaal en gewag vir haar om haar die kans te gee om te draai. Sy wou nie draai nie. Sy ek het daartoe hier in my sights gehad, maar het besluit ek gaan tot by my haar kans gee en maar toe ek haar wou skiet, toe spring sy. Toe spring sy na my toe en ek spring net na my linkerkant toe. En sy spring toe verby my. Sy het so my liggaam so geskuur in die kant. Toe gryp sy my in die kant van my lyf en toe gaan ons maar saam grond toe en sy daar het sy my begin gaffel. What they have available to them, of course, is the mouth, which is a huge mouth, very sharp teeth. And if one looks at the rear side of the canines, for instance, you'll see it's almost serrated and they can rip very easily. Ek het regtig gedink dit is nou tickets. dit is verby. Ek gaan nie hier opstaan nie. Ek het maar doodstil gelê. Ek het net gedink, weet as 'n leeu voel jy het nie beweging nie as hy ophou byt en sy het toe. For him to have actually thought, hey, I really do need to stay dead still. I think that was really great on his part and that's what probably saved him. Toe skreek my assistent, hy moet haar skiet. En hy het blijkbaar geskiet na die tyd. Ek het geen gehoor daarvan gehad nie. Seker maar die adrenaline. Maar toe ek skree om dat hy moet skiet, toe besef sy ek lewe nog en toe sy my nog verder bietjie gebyt. Toe voel ek net die gewig is van my af en ek het so opgekyk en sy is toe daar in die veld ingehardloop. Terwyl ek op die grond gelê het en met die leeu gestoei het of sy met my gestoei het, ja, dit is 'n snaakse gevoel. As jy jare staptoere doen, jy dink altyd daar's altyd 'n kans dat iets gaan gebeur. Dit het nooit in my kop gegaan dat dit nooit gaan gebeur nie. Ons loop in groot 5 areas, so die kanse vir dit is baie goed. Lions in Africa and people have grown up together and we know that they are predators and we know what they can do to us. And it's that instinct, that almost knowing that this is it. The end has come. And you know almost that it can happen right there. Die vrees van die bos, ja, daar is definitief 'n onderbewussyn, al stap ek nou nog in die veld. Maar ja, die onderbewussyn is daar. Jy dink heeltyd daaraan en veral jy dink wat gaan jy volgende keer doen.
of jou net dieselfde kans gaan gee.